As jy beklei, beklei reg. Dis wat Paulus vir die Efesiërs sê in Efesiërs 6 wanneer hy praat oor die wapenrusting wat ons moet aantrek. Hy sê ons is in 'n stryd teen die oppositie gewikkel. En baie mense is baie gefokus op hierdie aanslae en gevegte. Maar min mense kyk hoe lyk die wapens wat Paulus uitdeel vir die stryd. Kom ons kyk 'n bietjie. Hy sê jy moet heel eers 'n helm, 'n helmet van verlossing op jou kop sit. Met ander woorde, jy veg reg as jy weet ek is 'n geredde. Christus het my gekoop. Ek is syne. Tweedens sê Paulus jy moet 'n borswapen van geregtigheid aan hê. Jy moet weet jy is 'n vrygespreekte. Die straf is af. God het alles betaal. Jy weet dit as die bose jou versoek deur te sê ek is gered, ek is vrygespreek. Derdens sê Paulus jy moet 'n skild van geloof hê om die vurige pyle van die bose mee uit te blus. Ek het 'n skild in my hand waarmee ek gelowig my oog op Christus hou. Geloof is leeg aan my kant van die draad. Dit is gerig op Christus. Ek het ook 'n belt van die waarheid. Ek leef in die waarheid, ek praat die waarheid, ek doen die waarheid. Waarheid lek uit my lewe uit. En dan het ek 'n swaard, dit is die woord. Hy is nie in die skede nie. Ek trek dit uit, ek lees die woord, ek oordink die woord, ek ken die woord, ek eet die woord. Die woord is my veilige vesting om oor God te weet en om God te ken en om waarheid te ken en te onderskei. En laastens het ek evangelie skoene aan my voete. Skoene vir die bereidheid vir die evangelie. Dis die wapenrusting. Die wapenrusting terloops gaan oor God. Ek veg teen die bose deur met God besig te wees. As ek beklei, beklei ek reg. Ek het 'n helm van verlossing, 'n skild van geloof, 'n borswapen van geregtigheid, 'n belt van die waarheid, 'n swaard van die gees, die woord, en skoene wat die evangelie na ander mense toe vat. Ek veg teen die oppositie deur met God besig te wees. So as jy beklei, beklei asseblief reg.